'n splinternuwe liggaam. Ons lees 1 Korintiërs 15 vers 35 tot 58. Gister het ek geskryf oor die Sonneblomland, maar ek wil hê dat ons weer 'n slag teruggaan daarheen. Ek wil jou graag iets opwindend wys. Kyk 'n slaggie mooi na een van hierdie sonneblomsaadjies. Wat sien jy? 'n Swaar, vaal, swarterige, onaansienlike pytjie wat nou nie juis veel om die lyf het nie. Maar gaan begrawe hom en kyk net wat dan gebeur. As hy die dag ontkiem, dan gebeur daar 'n asemrowende wonderwerk. Daardie eerste ou brose blaartjies wat hulle koppies deur die harde grond uitsteek, laat jou al klaar snak na jou asem. Wat gaan van hierdie klein plantjie word? En jy soek verniet na die oorspronklike saadjie wat jy geplant het. Al wat daarvan oorbly is 'n leë swart doppie. Die klein plantjie groei in 'n relatief kort tydperk tot 'n groot plant. En dan blom hy. En wat 'n blom! Goudgeel, so groot soos 'n sopbord. En gelaai met 'n ryk saad wat skitter in die son. En die sonneblom hou altyd sy gesig gerig op die helder son. As jy probeer om hierdie magnifieke plant te vergelyk met die oorspronklike dooie saadjie, dan staan jy verwonderd. Hoe is dit moontlik dat daai vaal ou korreltjie so 'n mooi plant kan word? Paulus sê in 1 Korintiërs 15 vers 35 dat iemand dalk mag vra, hoe word die dooies opgewek? Watter soort liggaam sal hulle hê? Dan antwoord hy, dis 'n dom vraag. Maar eintlik is dit glad nie so 'n dom vraag nie, want dit word baie dikwels gevra. Ja, ons sal dalk nie hardop vra nie, maar heimlik wonder elkeen van ons hieroor. Hoe gebeur dit? Kry ek ooit weer 'n liggaam? Vergaan my ou liggaam nie, maar die dag wanneer ek sterf nie? Natuurlik doen hy. Maar dan word ek maar net 'n gees? Gaan my ou geraamte dalk eendag met die wederkoms weer vleis en vel aankry? En wat daarvan as my liggaam veras is en die assies in die see gestrooi is? Paulus verduidelik dat daar 'n diskontinuïteit is wanneer jy sterf. Jou ou liggaam vergaan. Tog is daar terselfdertyd ook kontinuïteit, want jou gees bly lewe. In 'n sekere sin bly ons dieselfde, want presies dieselfde mens wat sterf, leef steeds voort. Sien, die werklike jy is eintlik gees, en jou liggaam is net 'n dop wat jou gees huisves. Maar dan gebeur die wonderwerk, soos vir daai sonneblomsaadjie skielik totaal van vorm verander, so verander ons ook. Soos wat die lewenssap van die saadjie eenvoudig oorgaan en die kernvorm van die splinternuwe sonneblomplant, so gaan jou lewenssap, jou gees oor in die splinternuwe liggaam, 'n verheerlikte liggaam. Jesus het dit vir ons kom demonstreer na sy kruisiging. Toe hy die dag uit die graf opstaan, was hy in 'n sekere opsig nog presies dieselfde. Sy wese het nie verander nie, en hy het met sy vriende gesels. Tog was hy tegelyk ook baie anders, want hy het byvoorbeeld in 'n vertrek ingekom terwyl die deur nog gesluit was. Hy was nie meer gebonde aan die gewone ou natuurwette nie. Hy was steeds herkenbaar, selfs die gate in sy hande was nog steeds daar. Daar was enkele dae tevore rowwe spykers deur sy vleis geskeur het. Tog was dit nie meer rou wonde nie,
maar sigbare tekens van die duur prys wat hy moes betaal vir ons sonde. Ja, Thomas kon sy ongelowige vingers deur die gate druk om eerstens te ervaar dat Jesus 'n werklikheid is. Eenders, maar tog baie anders. My ou aardse liggaam is tog so kwesbaar. Ek besef dit dikwels baie deeglik wanneer my brose liggaam nie lekker wil saamwerk met my gees nie. Maar eendag, as hierdie ou lyf die dag totaal uitgedien is, dan gaan ek ook so 'n wonderlike verheerlikte liggaam kry. Dan gaan hy ook, soos Jesus sin, nie meer gebonde wees aan die natuurwette nie. Hy gaan onverganklik wees en siektes sal absoluut geen uitwerking op hom hê nie. Dit gaan 'n volmaakte, perfekte liggaam wees. Die vraag is egter of ons dan almal eenders gaan lyk. Kom ons gaan weer terug na die landerye toe. Ek plant 'n sonneblompit, 'n mieliepit, 'n grondboontjie langs mekaar. Gaan die nuwe plante eenders lyk? Natuurlik nie. Hulle gaan hemelsbreed van mekaar verskil, al is hulle al 3 opstandingsplante. Paulus verduidelik dat dit deur te verwys na die sterre. Al die goeders daarbo in die lig is immers hemelliggame. Maar die son en die maan is totaal verskillend, en so ook die sterre. Paulus het nie 'n teleskoop gehad nie, maar ek dink hy sou verstom staan as hy boonop deur so 'n ding na die sterre sou kon kyk en sien dat daar feitelik nie 2 sterre is wat eenders lyk nie. Sommige sterre is selfs eintlik glad nie sterre nie, maar galaksies of gasnevels. Daar kom 'n dag wanneer trompetgeskal sal weer klink oor die wêreld, lees ons in 1 Korintiërs 15 vers 52. Dit sal die wederkoms van Jesus aankondig. Op daardie oomblik sal almal wat reeds gesterf het, 'n splinter nuwe liggaam kry, en diegene wat daar nog lewe, se liggame sal verander word om ook onsterflik te word. Almal sal splinter nuwe klere kry om Jesus die koning te ontmoet. In 1 Korintiërs 15 vers 54 en 55 jubel Paulus: die dood is verslind in oorwinning. Dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel? Kom ons bid. Here, ek sien opgewonde uit na daardie dag wanneer ek ook 'n splinter nuwe opstanningsliggaam gaan kry. Amen.